Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek ken iemand wat eendag 'n ding gedoen het wat seker ook maar nou net nie eties reg was nie. Jy sien, hierdie mense wou 'n naweek by 'n vakansieoord gaan kamp het en toe hulle nou skakel, toe sê hulle, nee, die plek is vol, ongelukkig het ons nie vir die hele plek vir die naweek nie. En so rukkie later, toe probeer hierdie persoon wat toe nou wil plek hê uitvind wie die bestuurder by die oord is. Die naam van die bestuurder gekry, rukkie later bel hulle weer die oord. Vra, is daar enige plek die naweek? En hulle sê, nee, jammer, ons is vol. Hulle sê toe, maar meneer so en so het gesê, julle sal vir my plek maak. En toe sê die ontvangsdame, hou dan nou net aan dat ons kyk, ons het vir die 'n klomp skuwe gemaak en daar kry hulle toe 'n plek. Net deur die naam van die bestuurder te gebruik. My vriend, ek ken 'n naam, kosbaar ver bo alles, die naam van Jesus. Daai naam maak slawe vry. Daai naam maak paaie gelyk. Daai naam is 'n naam wat beskerm, wat deurdra. Dit is die naam wat altyd daar is vir my. Die naam bo alle name. Daar is ook net nie 'n mooier naam as die naam van Jesus nie. Ek dank die grote God wat ek ken, dat hy my koning is. Ek ken 'n naam, is kosbaar ver bo alles. Herlewingsgroete.